van die Ilse se high tea. Maar kom saam, jy kan haar verras. Nee, ek verras nie Tannie van 60 nie. Dit is onverskillig en teen my hipokratiese eet. Hoekom het jy my gesien? Want ek was lus. Lus om almal iets te gee om wat te skinner. So dit het niks beteken nie. Nee. En dit? Dis wat ek by jou wil weet. Het jy toe verlooi gevra hoe my sis wat hom met haar lyk gemaak het? Ek wil 'n permanente aanstelling hê. Ek is 'n goeie chirurg en ek dink ek het dit al oor en oor bewys. Maar hy kan nie opereer terwyl hy so is nie. Sien nou hy veroorsaak 'n pasiënt se dood. Gaan sien 'n spesialis of dit is verby tussen ons. Ek probeer al vir 2 jaar lank vergeet wat daai dag gebeur het. Hou asseblief op om my voortdurend daaraan te herinner. Het iemand jou speelding afgevat? Baie mooi. Ja, ek kies ook daai een. Waarvoor is dit? Ek sien jou later vertel. Strand het haar se arms om my sit. Dit besef ek jy het eintlik niks nie. Tel jou woorde. Jy ken my nie.